is interessant dat die Bijbel twee werkwoorde saam met vryheid gebruik. Aan die een kant, ons is vry gemaak. Ons is gered. Ons is vry van sonde, ons is vry van dood. Ons is vry van die duivel. Dis wat Jesus aan die kruis gedoen het. Ons is vry. En dan is daar een tweede werkwoord wat gebruik word. Jy is tot vryheid geroep. Jy word genooi. Hoor die stem wat sê, lewe nou vry. Vry van sonde. En daarom sê Paulus hier in Galasiërs 5, jy is tot vryheid geroep, hoor Godse stem wat sê, moenie sonde doen nie, moenie sonde vasval nie, moenie die verkeerde doen nie. So moet dit nie gebruik om sonde te doen nie. Jy kan maak wat jy wil, jy het vrye wil, jy het jou eie koninkryk, daar is dinge waar jy beheer het, jy kan kies wat jy sê, jy kan kies wat jy doen, jy kan kies waar jy gaan, jy kan kies waarmee jy besig is. Gebruik dit om vry te wees. Gebruik dit om vry te leef. Die prentjie wat sommer in my kop kom is van een dier wat in een wip gevang is, een valstrik. En Jesus maak jou los. Moet nou nie weer gaan loop waar die valstrikke is nie. Ek is vry. Daarom leef ek vry. My verlede is vergewe. Daarom leef ek vandag anders. Ek gaan nie weer sonde doen nie. Op ander plek sê Paulus, wat beteken dit nou? Beteken dit, ek kan in my ander sonde doen, en soveel sonde doen as wat ek wil, want God gaan in elk geval vergewe. Hy sê nee, want as ek regtig vry is, gaan ek anders wil doen. Ek gaan anders stemme in my gedagtes hoor. Die wêreld skree, doen sonde, doen die verkeerde. God roep, kom na my toe en lewe vry. Na wiese stemme gaan jy vandag luister? Heere God, dankie dat ons vry is. Dankie dat jy ons vry gemaak het deur die Seun Jesus Christus. Vry van ons verlede, vry van die sonde. Vry van dood, duivel. Dankie dat ons vry is. Leer ons, help ons om vry te lewe. Leer ons, help ons om u stem te hoor. U wat roep. Leer ons om te volg. Om vry. Vry van sonde. Te lewe. Amen.